Volle van stry stap in die Lucernkamp rond. Teen die draad sien hy baie mense staan, maar Volle is al gewoond aan al die mense, hulle kom staan elke dag hier teen die draad. Volle stuur hom maar min aan hulle. Ach, sê Volle, ek wil daarom een bietjie nader staan en hoor wat die mense sê. Kyk sy lang slap nek en klein ou koppie bo aan, dit lyk dis 'n lamppaal. Ja, en kyk sy skurwe voete, hy kan gerus 'n slaggie sy naaslap knip. Kyk sy ronde maag, dis vir jou 'n lekker boepens hoor. En terwyl die mense so praat, raak Volle volstruis baie skaam. Hy laat sy kop tussen sy bene sak en stap stadig weg, totdat hy tussen die lang lucern verdwyn. Daar lê hy. Volle volstruis dink baie diep, en toe besluit hy, Anja, ek is nie so lelik as wat die mense sê nie. Eindelijk is ek baie mooi. Wat ander voel het so'n prachtige lang nek om ver te kan sien? En wat ander voel het so'n paar lang en sterk bene om mee te hardloop? Anja, ek is baie trots op myself. Ek sal hulle wys. Volstruis staan vinnig op. Hy rek sy lang nek nog hoër en skud sy vere reg. Met groot trots stap hy langs die draad af. Hy begin te draf, dan hardloop hy. Hy pronk soos 'n skouperd op en af. Die mense klap hul hande, hulle praat al harder. Van ver af begin die mense aangestap te kom, en later staan hulle die hele plek rond. Almal kom kyk hoe Volstruis regop soos 'n soldaat op en af langs die draad galop. So ja, sê Volle Volstruis, betoon gerus 'n bietjie respek. Ek verdien mos ook 'n ereplekkie onder die voëls. Die volgende dag kom daar 'n groot bus vol mense aangery. Almal wil vir Volle Volstruis sien. So ja, sê Volle, gee man die eer wat hom toekom. Ek is toch 'n besondere voël. En hy hardloop trots op en af langs die draad. Sommer net vir die pret, gryp hy 'n leë koeldrankbottel by een van die kinders en sluk het in. Die mense lag en juig. Elke dag kom daar meer en meer mense aan en almal kom kyk na Volle. So ja, sê Volle, dit lyk al baie beter. En dan gryp hy weer 'n koeldrankbottel en sluk het in. Trots draf en stap hy op en af langs die draad. So af en toe stap Volle Volstruis tot teen aan die mense. En dan hoor hy hoe hulle sê, Sjoe, Volstruis is daarom 'n prachtige voël. So ja, sê Volle, gee 'n man die eer wat hom toekom.